Baie welkom by Halfperiode. Ons het 'n geskiedenisles en hierdie les is meestal vir graad 4 leerders. Dit is 'n basisles en die les se naam is geskiedenis. So, ouens, al die grade kan hierdie kyk, net as jy ook nie weet, verstaan wat die woord beteken nie. Ek meen, leerders kom van graad 3 na graad 4 toe en hulle het hierdie nuwe vakke wat hulle op skool moet neem en hierdie woorde en hulle verstaan nie eintlik, wat gaan ek nou leer? So hierdie is 'n les, 'n basisles van geskiedenis. Nou ouens, geskiedenis is alles wat in die verlede gebeur het, wat 'n persoon of persone gerekordeer het, neergeskryf het, notas van gemaak het, opgeneem het. Wanneer 'n mens weer daarna kan kyk, luister, dan kan jy weer die geskiedenis herhaal. Goed, so dit wat al gebeur het in die verlede, dit noem ons geskiedenis. Dit wat nou gebeur, is die hede. Goed, maar dit gaan ook geskiedenis word. Reg, want dit wat nou gebeur, gaan ook in die verlede wees een of ander tyd. Ouens, ons kry drie tipe geskiedenisse. Reg. Heel eerste kry ons kerkgeskiedenis. Nou kerkgeskiedenis is wanneer die kerke begin het, toe die kerke ontstaan het en wat het alles in die verskillende kerke gebeur tot dusver. Dan kry ons Openbaring geskiedenis. Nou Openbaring geskiedenis is die geskiedenis wat God vir ons in die Bybel openbaar. Dit wat hy vir ons in die Bybel sê. Reg, dit is Openbaring geskiedenis. Dan kry ons wêreldgeskiedenis. Nou wêreldgeskiedenis is alles wat in die wêreld gebeur het in die verlede. Met ander woorde, die Eerste Wêreldoorlog. Die Tweede Wêreldoorlog. Die World Trade Centers in 2001, die 11de September. Daai is alles geskiedkundige gebeurtenisse wat in die wêreld gebeur het. Reg. Dit is ons drie tipe geskiedenis. Ek hoop julle verstaan die konsep, die definisie van hierdie woord beter na hierdie les en gaan kyk daarna, gaan dink oor dit, sodat jy die konsep verstaan. Mag julle 'n wonderlike pouse hê en ek sien julle die volgende afperiode. Totsiens.